Oké, okay, is die maatjies terug? Is jullie kamer skoon? Opgeruim aan die kant, bekies reg getrek, is jullie reg vir storytijd? Nou kijk, jullie ken mos nou al hierdie story, nee? En jullie het nou al familie ontmoet. Gilly die Mielie. So jullie ken vir Gilly die Mielie, maar weet jullie waar kom Gilly vandaan? En nog lang, lang terug was daar plaas. En op die plaas was daar een boer. En sy naam was Mani die boer. En hy en sy ou vrou, Patricia, het op hierdie plaas geblei. Och, en hulle was so lief vir mekaar en hulle het so sulke lekker goed gedoen op die plaas. Hulle het rond gaan stap in die mielielande en sy het saam met hom op die trekker gery en hulle was net baie, baie lief vir mekaar, nee. En toe gebeur dit, het julle al gesien as julle ernstig heen ry daar in die Karoo en julle sien die mielielande wat so langs die pad staan. En toe het die Bobbejane, die boer se mielies kom steel. Esh, en tussen al die mielies was daar een Gilly die mielie, hierdie ene. Hy is die survivor, hy is die sterk een van al die mielies. Maar nog steeds was dit nie een grap nie. En eendag toe die boer besluit, that is it, niks meer van Bobbejane wat my mielies steel en opeet nie, ouwerskedouwers, hy gaan een plan maak. So boer Mani het een plan gemaakt en op sy trekker geklim, nee? Maar sy vrou Patricia het by die huis geblei, want sy het beskuit gebak, want sy het geweet, as hy terugkom, gaan hy rarig, rarig baie moeg wees. So toe is boer Mani op sy trekker, op sy trekker daar af, op sy trekker, op sy af, mielielande toe, mielielande toe. En so van ver af het hy gesien, daar is die Bobbejane binnen in die mielieland. En hy het, weet julle nie, hy het gehoor, daar is een mielie wat sê, help, help, help. Hoe denk julle wat een mielie was dit? Dit was verseker Gilly die mielie, nee. Ek sê, dit was Gilly die mielie. So, is boer Mani hier so af met sy trekker en hy het sy gun. Want hy is nou moeg vir hierdie Bobbejane wat sy mielie steel. En so het hy so gekruip. En hy het aangelê. En net toe die tyd reg is, nee, net toe die tyd reg is. Toe skiet hy, yes julle, en jy sien net Bobbejane trek. Van, daar is nie een Bobbejane in sig nie, jy sien net Bobbejane trek. En wie het oorgeblei uit die fight uit? Gilly die mielie was een survivor. Hy het dit gemaakt. En toe boer Mani, hierdie een, toe hy terugkom by die huis, wie wacht vir hom? Sy prachtige vrou, Patricia. En sy sê, my liewe boer Mani meis, kom sit 'n bietjie hier so langs my, dat ons net 'n bietjie kan koffie en beskuit kan hê, want dankie, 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 jy het vir ons al die Bobbejane gaan net wegjaag, hy het nie hulle doodgemaak nie, hy het hulle net wegjaag, dat hulle nie familie vir Gilly die mielie kan seermaak nie. So het boer Mani en Patricia toe nou daar op die bank gesit en sy het al ou bruigoedjies gaan haal en hulle het koffie gedrink en sy het gesit en gebrei en hulle het geklets oor al die goed van die dag en die Bobbejane wat so vinnig weggehardloop het en gesê het, oeg, hulle hoor nou net nie daai Bobbejane kom gauw terug nie. Ja, en toe toe het sy amper al 'n truitjie klaar gebrei. En toe, weet julle wat het toe gebeur met Gilly? Hulle het vir Gilly gered uit die mielieland uit. En een dag op die mark, toe loop daar iemand rond en sy naam was Bram.
En toe koop hy vir Gilly die mielie. En dit is hoe Gilly hier by ons beland het in hierdie huis. En Gilly sê, maatjies, ek is baie lief vir julle, julle moet baie soet wees, en julle moet altyd vir julle mamas luister, want ek het vir my mama geluister, as ek nie vir my mama geluister het nie, het daai Bobbejaane my opgeëet. Maar daai boer het my kom help, en julle moet altyd vir julle mamas luister. Ok, maatjies, ek is baie lief vir julle, julle moet soet wees, oor en uit, arribarie, tot morgen storie tyd. Bye, maatjies!